Dit is tyd vir volgens Koerant en media besprekings en Gert van Westhuizen sluit volgens ons aan. Goeiemôre Gert. Môre Jennifer en môre Pier. Môre Gert. Ek voel 'n bietjie uit hier vanmôre nee, want julle twee lyk so smart, veral Jennifer nou natuurlik, ja, ja. Maar dankie Gert. Ek voel regtig 'n bietjie uit hier, so ek sal moet. Jy is ook uitgevang. Ek sal gou. Jy lyk altyd netjies. Ek sal gou die pause moet huis toe gaan om te gaan alle klere aan. Ja ja, klein speeltyd. Klein speeltyd. Gert, kom ons begin by die openbare beskermer, want hier is nou nog aantuigings teen haar. Ja, dit is nou gister baie interessant geweest om so na die getuienis te luister, want almal vermoed altyd die CR17 fonds is ondersoek nie weens die regte redes nie. Ja. En toe dit nou gister gebleik, Basani Baloyi wat 'n voormalige hoofbedryfsambtenaar in die openbare beskermer se kantoor was, het getuig dat Gavin Watson van Busasa gesê het hy het ook geld aan Nkosazana Dlamini Zuma se verkiesingsveldtog geskenk. Want daar is baie geld daar ook uitgegee nie, en ek vermoed baie van dit is dalk belastingbetalers se geld. Jo. Ook benewens die Busasa skenking, maar toe wil die openbare beskermer wou dit nie ondersoek het nie. En sy het uit haar pad uit gegaan met die Cyril Ramaphosa ondersoek. Sy het mense van buite af gekry. Sy het selfs hierdie Baloyi gevra om die verslag te versnipper in 'n stadium, weet wat heeltemal onregmatig is. En soos ons almal weet, het daai Cyril Ramaphosa CR17 verslag het nêrens gekom nie, want die howe wou dit nie aanvaar nie, en dit is as ongeldig verklaar die ondersoek wat sy gedoen het. Jy weet, so mors hy die staat se geld en die staat se tyd gemors. Maar is duidelik, as hierdie waar is nou, dat sy kant gekies het in hierdie faksiegevegte in die ANC. Ja. Maar, presies soos professor Christie van Westhuizen so 'n paar maande terug op Netwerk24 aan haar rubriek geskryf vir die ANC se kom ons noem dit nou maar die radikale ekonomiese transformasiesektor eerder as die kleptokrate, het besef in 'n stadium, as jy staatskaping suksesvol wil pleeg, moet jy ook die openbare beskermer aan jou kant. Korrek, want dis die anders, persoon wat jou gaan vasvat, want ja. Anders as advokaat Tuli Maloncela wat opgestaan het teen die meeste van die goed en wat se bevindings gelei het tot die daarstelling van die Zondo-kommissie, nie. En hierdie ene het nou die hele tyd lyk dit vir my aan die kant van die RET-faksie geopereer, kom ons stel dit nou maar so, jy weet. En dit is nie baie goeie nuus vir Suid-Afrika. Hulle is veronderstel om 'n onafhanklike hoofstuk 9 instelling. Ja. Dit is baie baie belangrik vir 'n demokrasie en vir 'n land. Nee, net so 'n bietjie agtergrond, is die advokaat nou al skuldig bevind of is hy nog steeds as die openbare beskermer geskort op hierdie stadium? Sy is nog steeds geskort as die openbare beskermer. Die president het almal geskort kort nadat sy begin ondersoek instel het na die Palapala beweringe. Ja. En sy bly nou geskort en hierdie is 'n artikel 89 ondersoek na in die parlement. Die oppositiepartye wil mos hê dieselfde moet met die president gebeur oor sy Palapala beweringe. Want met so 'n artikel 89 ondersoek kan jy nou duidelik getuies dagvaar en hulle behoorlik ondervra en hulle kruis ondervra, so kom al baie goeders na vore wat normaalweg nie na vore sal kom nie, maar sy bly nog geskort. Weet ons hoe lank hierdie nog sal voortduur? Jo, dit kan lank vat, Jennifer, want jy weet dit hang nou maar af omdat jy dan kruisondervraging het en nou het jy vir advokaat Dalim Pofu daar wat nou nie die kans om te praat sal laat verbygaan nie. Theatraal in Pofu. Ja, so hy sal praat en kruisondervraag en kruisondervraag. So dit kan lank vat. Dis jy weet dis wat mense altyd moet onthou ook met hierdie korrupsiesake, nie. Dis anders as 'n kommissie, as dit na die hof toe kom, daar gaan jy ook kruisondervraging en dan goed ook uitgereik wees. Jy weet so, dit gaan nie vinnig afgehandel word nie. Maar mens sal nou maar kyk, dit moet seker een of ander tyd daarom klaar maak, maar in die stadium het ek nog nie 'n aanduiding van hoe lank dit gaan vat nie. Ek wil nou nie dit vooruitloop nie, maar ek sal verbaas wees as hulle haar heeltemal onskuldig bevind en sy weer terug, jy weet, in haar pos ingaan. Ja, nee, dit sal nogal 'n verrassing wees. Jy weet, dit hang nou maar af die lede van die kommissie, wie glo hulle, hoe geloofwaardig die getuies is. Dit sal baie interessant wees om daai bevinding te sien en te lees waarom hulle kom tot die besluit waartoe hulle kom, ja. Ek sal dit ook nogal graag wil sien. Ja, en nie die feit dat sy geweier het, in dieselfde asem as wat genoem is, daar's vir Cyril Ramaphosa se veldtog is daar geld geskenk, maar dit's ook vir Nkosazana Dlamini Zuma. Die feit dat sy dit dadelik patant dit geïgnoreer het. Maar eintlik val dit heeltemal buite haar mandaat om so ondersoek in te gestel het na CR17 fonds. Kom ons begin. Sy mag sy moet dit eintlik nie doen nie. Dit dis nie waaroor haar werk gaan nie. Dit het mos aan die begin het baie mense gesê dit val buite haar mandaat. Ja. Jy weet, en toe het sy nou in elk geval ondersoekers van buite ingekry en net die een kant ondersoek. So met ander woorde, eerstens is nie jou mandaat nie. Ja. Tweedens jy het van die prosedures afgewyk deur die interne ondersoekers. En duidelik het jy sekere mense bevoordeel en sekere ander mense nie bevoordeel nie. Jy weet, so dit is net 'n totale gemors eintlik, jy weet. Maar as mense nou kyk, laasstoekie was ons gepraat oor die miljoen rand wat sy spandeer het net omdat daar ondersoeke was na iemand wat nie vir haar advokaat gesê die oggend. Jy weet, dit is mos nou maar goedjies wat jy kan uitsorteer. Ja. Agter jou toe kantoor deur, jy weet. En ja. Dan moet jy in elk geval nie aan Cyril Ramaphosa se ding geraak nie, eerder nog 'n ander korrupsieskandaal van die staat ondersoek het. Jo, dis interessant, Gert.
Gert, nog een story wat baie opsprake maak by die stadium is ons minister van Finansies, ja, Pongwana. Dit is, lyk nie baie goed in die stadium vir die minister nie. Daar is nou, die politie het hom nou ondervra, die politie het nou soort van hulle onderzoek afgehandel. Dit is na die NVG toe aangestuur. En hy het natuurlijk gesê, hy sal op sy staan as hy aangekla word, wat die ANC se reëls is nie. Dit is nou die laaste mens van wie ek dit nou regtig verwag het, dat hy aangekla sal word van seksuele aanranding. Maar nou ja, enig iets is seker moontlik. Maar die probleem is, soos jy laasweek terecht uitgewys het, Jennifer, nou sit ons weer in die penarie, nou het ons nie een minister van Finansies, as hy nou, as daar nou saak teen hom gemaak word nie. En wie gaan jy nou daar aanstoot? Die rand het al klaar verlede week begin val weens die gevolge van die beskuldigings teen Enoch Godongwana. Jy weet, daar is nou gister spekuleer oor, of bespiegel is die mooie woord, oor wie hom kan opvolg, David Masondo, adjunkt minister van Finansies. Partij mense sê, hy is heeltemal geskik om oor te neem. Iemand soos David Rood sê, jy weet, dit gaan moeilik wees, want Koerantbespreking was 'n baie goeie minister van Finansies, konservatief en verantwoordelik. Ja. Ander mense sê, jy moet weer vir Pravin Gordhan terugbring, wat nou minister van openbare ondernemings is, maar op die einde gaan dit 'n probleem skep. En ek dink vir president Ramaphosa sal dit ook 'n probleem wees, want dit is een van sy stoere ondersteuners, ja, sy bondgenoot. Hy het al in die Zuma-era uitgepraat ten gunste van Cyril Ramaphosa en ten gunste van die nuwe ANC, wat 'n bietjie weet hervorm en minder korrupsie en so pleeg. Maar nou ja, ons sal nou maar moet sien wat gebeur. Gelukkig, die reg sal sy verloop neem hierso. Jy weet, dit is goed om te sien as daar so aantuiging is, of het nou waar is of nie, dit word ondersoek. Ja, absoluut. Dit behoort 'n goeie teken te wees. Dit is my interessant, dit voel as wat president Cyril Ramaphosa in die afgelope paar maande al hoe meer en meer onderskoot kom, dat sy bondgenote ondersoeke na hom, sy persoonlike eiendom en gebeure daar, dat al hierdie dinge na al hoe meer ophoop na hom toe. Natuurlik is dit hierdie 'n lang taktiese spel, nee? Ja, want dis December wat wag, nee? Daar is mense wat sê, ons gaan nog baie goed hoor voor December, daar gaan nog baie aantuigings kom voor December, en jy weet natuurlik, as jy nou mooi kyk, wie drijf eindelijk die hele, kom ons, wie drijf die aantuigings? Jy weet, jy kyk na Arthur Fraser, hy is in die ander kamp, die ATM is maar mense wat weggebreek het uit die ANC, want hulle was in die die EFF, wat maar eindelijk maar net, die EFF doen goeie goed ook, maar eindelijk is hulle maar net een externe vleel van die RET-faksie. Ja. So, hulle drijf hierdie goed baie hard. En Julius Malema ontken nou, hy is deel van faksiegevegte, maar ek dink toch maar, dit speel hier en daar een rol in van hierdie goed wat gebeur. Dis lekker om van buiten af te staan, nog steeds die faksies te ondersteun en te kies. Ja, van buiten af te staan en steeds die faksies te ondersteun. Jy weet, maar ek dink daar gaan regtig nog goed kom, mens hoor nou maar die gerugte so in die wandelgange rond, dat daar nog bewering gaan kom vir altyd die president. Ek dink, Gert, met die posisie van minister van Finansies, eerstens moet het ook iemand wees wat die internationale gemeenskap sy vertroue kan wen, so dat die verbeleggings ons weet in die rand om voor te gaan. En tweedens moet het iemand wees wat sterk en sal nie kan swyg onder druk nie, want jy moet sekere besluite neem wat nie populair gaan wees nie, wat teen sekere beleid gaan, selfs baie keer teen jou partyse beleid gaan. En ons kort iemand sterk in daai posisie wat gaan, weet jy wat, hier is die beste vir die land, nie net vir ons partij nie, nie net vir stemme by die stembus nie. En ek dink, dit maak het nogals moeilik om my posisie te vul. Dis een baie moeilike posisie, dis glad nie makkelijk posisie. Jy sien nie wat jy het gelees in die nuus van die staking wat oormorgen na bewering gaan plaasvind. Dis mense wat wil hê die financiële beleid van die land moet verander, die nasionale bank moet genationaliseer word, wat 'n lawwe idee in die stadium is. So jy het eintlik iemand soos Koerantbespreking nodig, wat ook die vertroue van die sakegemeenskap het, want hy is al jare betrokke by die besigheid en die sake goed is. So die mense het 'n sekere mate van vertroue in hom, jy weet. En dit is belangrik dat jy so iemand sal, as hy nou moet op sy stand, sal jy iemand moet kry wat hy vertroue het. Jy weet, ek weet nie of Pravin Gordhan eindelijk meer lus is vir so iets nie, jy weet, want dit is, ek dink is geweldig baie druk en spanning en goeders wat op 'n minister van Finansies rus. Ja, ja. Vooral in 'n land soos ons en waar jy al hierdie teenstellende ekonomiese beleide het wat jy moet hanteer. Net op helemaal toevallig, jy het verwys na die beplande staking, net weer, so dat ons kijkers verstaan, wanneer is dit bepland? Was dit nie vir woensdag, vir môre nie? Ja, is vir môre, is vir woensdag. Is dit woensdag, goed, so daar is nog, die staking is nog steeds bepland, die landwyse staking. Ja, ja, dit sal nou baie interessant wees om te sien wie allemaal opdag en hoeveel mense gehoor daan gee, om vir jou te wys hoe sterk die vakbonde nog staan. Ja. Baie mense reken, hulle staan nie meer so sterk soos 'n paar jaar gelede. Ja, Kusato is nie meer wat het was, nee, 10 jaar terug. Nie, is nie meer wat het was. Nie, maar nou wil die mense, jy weet, al hierdie ekonomiese goed kom ter sprake met die wegblyaksie of die staking, whatever jy dit ook al noem. Jy weet, en daar is baie geld nodig vir armes, en baie mense wil nog steeds, die reservebank moet genationaliseer word. So dit is maar ideologiese gevegte wat hier uitbeklei word, ten tot nadeel van ons ekonomie. Correct. Want ons kan dit nie nou bekostig om sy
wegbly aksies te hê nie. Verseker nie. Gert, ons moet nog praat ook natuurlik oor John Steenhuisen en sy uitlatings, inflasie, die Russiese soldate, maar dit sal ons alles bykom. Ons sal voort met volgende se koerante en mediabesprekings saam met Gert van die Westhuizen. Gert, John Steenhuisen is bietjie in die sop, hy het ook vreemde uitlatings, maar nou is dit eintlik die vroue afdeling of die vroue netwerk wat sê hulle gaan niks daaroor sê nie. Ja, dit is nogal vreemd nie. Hy het nou vir mense wat dalk nie weet nie, hy het in 'n potsending op verwys na sy voormalige vrou as roadkill. Dis nie 'n baie goeie move, sal ek sê, in vrouwemaand nie. Dis eintlik nooit 'n goeie move nie, maar vooral in vrouwemaand is dit nogal nie 'n ding om te doen nie. Hy beweer dat dit was tong in die kies, maar baie mense sê nee, dit is nie. En die DA moet strenger uitsprake maak daaroor, maar nou het hulle vroue afdeling basies gesê hulle gaan nie. Jy weet, as dit nou 'n ander politikus was, wonder mense wat sou die DA dan gesê het. Jy weet, dit is verkeerd om sulke goed te sê. Jy moet dit maar in ag neem hier in ons land, jy weet. Peer, ja, mense kan nou dalk spinner in die works gooi. Ja? Ek wil vir jou vra, as hy dit nou gesê het oor 'n mans kollega of 'n medevriend, sou dit dieselfde reaksie ontlok? Nee, dit sou nie dieselfde reaksie ontlok het nie, maar nou moet jy onthou ons sit hier in Suid-Afrika met die geweldige geslagsgebaseerde geweld nie. En baie mense sê as jy sulke tipe uitsprake maak, soms sulke weggooi uitsprake wat vroue se waardigheid aantas, dan dra dit by tot 'n situasie waar goeders soos geslagsgebaseerde geweld moontlik gemaak word. Dis ook om baie mense sê as jy dit regtig wil beveg, sal jy heeltemal man se houding teenoor vroue moet verander, sal jy al hierdie silly grappies oor vroue moet wegvat. Jy weet, dit klink 'n bietjie radikaal. Al die vrouens wat ek ken nie, van hulle is regtig. Ja, nee, kyk, soos die mans. Ja, nee, die mans veral, maar hulle is almal dieselfde eintlik, maar okay, goed, ek verstaan wat jy sê, mens moet sensitief. Ja, nee, dis waarop dit neerkom. Dis 'n bietjie sensitief, veral nou in 'n land soos ons en wat ons met hierdie geweldige probleem sukkel waar lyk my ons net nie iets aan gedoen kan kry nie. Want dit hou net aan en aan en aan. Jy weet, en daarom sal mense sê sulke uitsprake, maar ek dink die DA, dis nou nie naastebei in die liga van die vorige gesprek wat ons gehad het oor Koerantbespreking, maar ek dink mense moet maar net, jy weet, trap hom nou maar net behoorlik uit en sê dis jammer dat dit gebeur het en hy moet dit nie weer doen. Ek stem saam. Ek dink daar twee dinge vir my uitstaan. Een, in die artikel sê dit ook, hulle sê hy het 'n haat vir vrouens. Ek dink dis bietjie vergevat om te gaan. Hy het 'n haat vir vrouens na een opmerking. Ja. Tweede ding is, jy weet, hulle doen nou hierdie pontsendings om bietjie cool te wees of kiesers te wen of ek weet nie wat dit is nie. Mm. Ek wil hê as jy 'n politikus is, ek staan nie belang om cool is nie. Maak dinge reg. Dinge moet werk. Munisipaliteit werk, wees effektief. Ek gee nie om hoe cool jy is nie. Dis baie goeie stelling daai, Jennifer. Ek dink ons moet dit op 'n T-blad druk soos speurs in 'n volgend. Politici moet weet ons worry nie oor hoe cool hulle is. Wees effektief, wees doeltreffend. Dis baie goeie uitspraak daai, Jennifer. Ja. Gert, kom ons praat oor hoe inflasie psigiese gesondheid, jy weet, hanteer of beïnvloed. Dis verstommend, nee, hoe mense bekommerd raak oor hulle toekoms en dit lei tot angstigheid en al hierdie tipe van goed. Mense wat so, jy is die hele tyd bekommerd oor waar jy in inflasie gaan. En lyk my hier in Suid-Afrika is ons juist baie bekommerd. Werknemers hier in Suid-Afrika is juist baie bekommerd en daar's getalle oor huiswerkers wat hulle werke verloor het, wat minder betaling kry. Jy weet, in die lewenskoste word al hoe duurder. Jy weet, in Brittanje sien ek praat hulle van 18% inflasie wat verwag kan word. Jo. Maar dit is net logies dat mense sal stres daaroor, dat dit jou gedrag sal beïnvloed. Ek sien daar in die berig word ook genoem dat as daar 'n pandemie byvoorbeeld uitbreek, dan is mense geneig om net te goed te gaan koop, goed wat hulle nie eens nodig het nie. Jy dan gekoop jy 17 pakke toiletrolle, maar jy het eintlik net een nodig. Dis 'n paranoia, koop paranoia. En hulle sê ook daar, jy weet, kyk, as jy nou ingeteken is op die uitsendingsdiens en daai ene, maak dit net een, jy weet, soos Netflix en Showmax, en goed, kry net een. En as jy 15 karre het, maak dit net een. Jy weet, dis nou 'n bietjie oordrywing, dis seker 3-4 karre, maar maak dit net een, skaal af, laat jy net kalmer kan raak oor hierdie tipe van goed, want dit gaan tog jou, want nou as jy bekommerd, waar gaan, jy weet, ons kry hierdie week geld, maar volgende week kan dit al opwees. So mense is bekommerd oor sulke goed, veral mense wat na gesinne en kinders moet omsien. Absoluut. Gert, ek dink waar daar nog bekommernisse is natuurlik nog steeds daar in die Oekraïne en Rusland. Ja, nee, ek sien daar word gesê die oorlog is al amper 6 maande aan die gang. Ongelooflik, nee. En daar's nou 'n Russiese valskermsoldaat. Ek gaan nie sy naam probeer uitspreek nie. Ek los dit gewoonlik vir Peer. maar hy het nou klomp goed geskryf en dis nou wyd in die westerse media versprei oor hoe moeilik dit gaan daarsom met die Russiese soldate. Jy weet dat hulle nie eens uniforms het nie. Sy geweer was geroes. Dat hulle nie kos het nie. Dat daar soldate is wat nie eens geweet het hulle is in die Oekraïne nie. Laat van hulle self skiet. Jy weet, en dan kan jy, omdat jy nou 'n wond het, word jy weggevoer en jy kan $50,000
vergoeding kry omdat jy jouself omdat jy nou gewond is, jy weet. So dit gaan baie moeilik. Hulle het nie kos nie, jy weet, hy praat van een dorp waar hulle ingekom het wat hulle net alles gevat het wat hulle kon kry. Jy weet, enigiets wat hulle kon eet het hulle gevat. Daar's van die mense wat rekenaars en goed gevat het. So dis eintlik 'n die Engelse woord te gebruik 'n rebel. Hy praat, hy vergelyk dit met die barbare destyds toe hulle Rome ingeval het en net alles verwoes het en gevat het, jy weet. Dis nie eintlik vreemd nie, die Russe hanteer hulle soldate nog altyd nie op 'n baie goeie manier nie. Jy weet, as jy vat die Chernobyl ontploffing, het hulle soldate ingestuur sonder beskermde drag. Terwyl hulle geweet het, daar's 'n geweldige hoë radiasie daarso en daar's 'n geweldige kultuur van boelie in die Russiese weermag. Nee, hulle boelie, die ou manne boelie die jong mense wat daar inkom. Dit is 'n verskriklike gestelery en 'n geboelie. En jy weet as jy kyk hoe hulle mense aanwend ook nou in die Oekraïne en hoe jy na hulle kyk, jy weet dit lyk net nie asof jy enigiets vir hulle voel nie. Miskien is dit omdat jy so baie soldate tot jou beskikking het. Miljoen, dan gebruik jy hulle bloot as kanonvoer waar 'n land soos Suid-Afrika in die ou dae, jy weet as jy het net 'n handjievol soldate, so dis soos in die Boereoorlog eerder as om lewens onnodig op die spel te plaas, trek jy eerder terug en wag vir 'n beter dag om aan te val of wat ook al. Jy weet maar nog altyd is die Russiese soldate baie swak behandel en ek weet nie hoe lank dit gaan hou voordat daar dalk jy weet 'n meitery uitbreek nie. Dit sulke dinge gebeur nie gereeld in die Russiese weermag. Jy weet dit in die Eerste Wêreldoorlog onder meer in die Franse weermag gebeur toe hulle ook so behandel is, maar nou ja, dit is net 'n baie toestand daai wat regtig onverkooklik is aan albei kante. En weer eens Gert, niemand wen nie. Niemand wen nie, Jennifer. Niemand wen hier uit. Nee, niemand gaan daar uit. Dit is my werklik net verskriklik hartseer. En dit hou net aan en aan en aan. En daar's nou selfs sprake, ek sien in die berig dat dit soos die Eerste Wêreldoorlog gaan raak, want maar net aanhou en aanhou en aanhou. Daar's daai mooi Engelse uitdrukking, it was a war of attrition. Jy weet, ek kan nie nou vinnig aan die Afrikaanse vertaling dink, maar dis wat jy gaan kry hierso ook nie. Interessant genoeg in 1939 vandag het Rusland en Duitsland die non-aggression pact geteken. O ja. Wat Rusland toe nou. Mooi omseil het. Wat toe nou so 'n jaar of twee gehou het, ja, die Duitsers Rusland ingeval, ja. Gert, kom ons praat gou oor die eerste minister van Finland wat ook so 'n bietjie in die sop is. Ja, Sanna Marin, sy het 'n bietjie party gehou om dit nou mooi in die Engels weer uit te druk. Jammer daarvoor, sy het 'n bietjie partytjie gehou en rond gedans en alles te sê mense, o nee, maar sy moet onder die invloed van dwelms wees. Die arme vrou, sy is maar 36 jaar oud, so sy is nog jong. Sy kan nog seker geniet nie. Ja, sy was op stadium die jongste eerste minister in die wêreld. Ja. Sy is 34 tussen ja, met. Maar sy sê sy het net 'n bietjie alkohol gebruik. Sy het geen dwelms gebruik. Sy sê sy het nog nooit dwelms gebruik nie. Toe sy dwelmtoets laat doen, let net op waarvoor sy self betaal het. Anders as politici by ons. As hulle dit moes doen, sou dit op staatsonkoste gewees het. Ja, nog 'n miljoen rand se begroting vir 'n toets, ja. Die dwelmtoets was toe negatief. Nou sien ek, daar's baie vroue wat video's online plaas van waar hulle nou dans en so, net om haar te ondersteun. Ja. So ek dink nou nie, dit is anders as die Boris Johnson partytjies, want Boris Johnson se partytjies het die reëls oortree, wat hy self daar gestel het, maar daar's geen reël wat mense in Finland verbied om partytjie te hou of die eerste minister verbied om partytjie te hou en bietjie te dans nie. En die ding is soos ek en Pierre bietjie vroeër oor gepraat en ek het gesê, jy weet in land soos Finland is hulle nogals erg tussen okay, dit is werksure, dit is ons skakel af ure en dit was al vrye tyd, so ek kan nie sien wat eintlik die probleem is in haar opsig nie. Ja, nee, sy is nog nie eers 40 nie, daar gaan nog baie dinge gebeur. Ja. Hulle moet ontspan. Gert, kom ons praat gou oor die man wat soveel eiers eet. Ja, ek weet nou nie, Jennifer, hierdie is 'n vreemde storie. Dis 'n fiksheids influencer noem hulle hom. Hy eet 7 tot 8 eetes 'n dag. Maar om dit moontlik te maak, beweer hy moet hy 100 eiers 'n dag eet, maar hy eet net die wit. Dis nou nie, hy gooi die lekkerste deel van die eier weg. Dit klink vir my bietjie na mors met kos. Ja. Daar's nou mense wat sê dis onmoontlik. Jy kan nie so baie eiers eet 'n dag nie. Anders sê hy het net gedoen om aandag te trek, om soveel likes as moontlik te kry vir sy video wat hy aanneem. Dis dalk die geval, dink ek. Dit gaan 'n bietjie duur wees in Suid-Afrika as jy nou kyk na die eierpryse by Checkers soos die berig gedoen het. Dit is 100 eiers 'n dag sal jou omtrent R220 'n dag kos en meer as R6000 'n maand. As jy nou 100 eiers 'n dag eet. Maar ek kan net nie dink hoe dit moontlik is. Daar's 'n influencer, al influencer absoluut niemand nie in Suid-Afrika. Nee. Ja. Maar ek kan ook nie dink hoekom jy 100 eiers 'n dag wil eet. Nee, hy sê want hy hou daarvan om nou kort te eet, jy weet, hy doen liggaamsbou en alsite goed. So hy wil nou die 8 tot 10 eet 'n dag en hy sê dit maak dit nou moontlik as jy so baie eiers eet, maar nou ja. Ek weet nie. Hy sê sy liggaam absorbeer eiers regtig goed.
Ek snap. Ek sal so hoop, ja. Ek is baie bly vir hom, Gert. Nee, self, Jennifer, self. Gert, ons het so 30 sekondes oor. Kom, ons praat gou oor die wyn. Ja, hierdie is nou my gunsteling story van die dag. Dit is 'n ou beleggingsbankier en 'n ou wat 'n kunsgalery besit het. Hy het 'n huis in Reggio Emilia. Hy groei 'n wingerd op sy dak van, ek dink, 200 vierkante voet, noem hy dit, en hy maak, dit kan 29 bottels rooiwyn in 'n jaar maak. Dis 'n baie klein wingerd. Dis 'n baie klein wingerd, Peer, want die wyn, wat nie eintlik lyk my verdrink bedoel is, die kos jou 5000 euro 'n bottel. Nou werk 'n bietjie uit hoeveel rand dit is. Dit is seker 5 maal 20 is baie geld. Dis baie geld. Is dit eintlik maar nou net vir versameling? Ja, jy koop het ook by die kunsgalery. Jy koop het nie in 'n drankwinkel nie. Hy sê dit is mooi. Dit is soos om daar in jou sitkamer te sit en dan kan jy nou dink, dit is eintlik meer 'n filosofiese ding. Hy sê dit is soos 'n fietswiel. As jy jou fietswiel in die sitkamer sit, beteken dit nie jou fiets is stikken, dit beteken die wiel is baie mooi en dit het baie kunstige eienskappe en dit is nou die geval met sy wyn. Wow, okay. Is interessant, ek sien die adres hier is, dis 10 Marie, ja. Marie La Avenue, of wat ek al, nummer 10 is ook, waar 'n vryheidsvechter in Italië thuis was. Giuseppe Garibaldi, ja. Ja, en die eike vate is kunstwerke, ja. Die priëel is gemaakt dier 'n kunstenaar, ja. So hy sê die druive omarm kunst van die dag wat het gebore is, ja. Hy sê, dis nie stil, soos in 'n landgoed, in die bos, in die veld, nie in die plaas, hy sê nie, Dis is in die dorp, so dis 'n gevloek en 'n geskel, ja. In die klank en kleur van die dorp en die stadslewe en die kultuur is dadelik in die druif. Ja, dis alles deel van die druif se dieet wat hy kry. Ja, dis 'n kunstwerk. Hy sê die wyn is 'n kunst. Ja, dis 'n kunstwerk. Maar nou ja, as jy 5000 euro het vir 'n bottel wyn om op jou koffietafel te sit, wonder ek of jy daai 5000 eerder kan gebruik vir 'n mooi beeldhouwerk. Dis baie waar, of denk net hoeveel gewone bottle wines jy kan koop met die 5000. Ek wil net kortliks aan die einde sê, wat sê hy oor die wyn? Kijk, nou vraag allemaal, Bas, ja. Hy sê, jy moet nie die wyn drink nie, dan moet het verskrikkelike, jy weet, unieke wyn wees. Ja. Jy sê, at the first sip, you get a lot of perplexity. Met ander woorde, jy raak dier mekaar, as jy dit proef. Wat jy al drink. But after a few seconds, something comes alive on your palate that opens up your mind to a new dimension. The wine does not offer tranquility. Kijk, as 'n wyn jou nie rustig maak nie, dan moet jy weet, dis 'n bekleiwyn. Rather, it traces a red vertical line inside your mind that conveys a feeling of infinite speed. So dis is bokswyn? Dis bokswyn. baie duur bokswyn. Baie duur bokswyn. Gert, baie dankie vir die saamgesels. Soos gewoonlik was dit heerlik gewees. Baie dankie vir julle.